Goeiedag geliefdes, soos wat u weet is dit vandag Hemelvaart. Baie belangrike dag in ons Christelike kerkkalender. En daarom wil ek vir julle baie kort gedeelte, maar baie bekende en belangrike gedeelte uit die woord van die Here uitdeel. Gedeelte wat ek vandag met u wil deel, kom uit Matteus 28 uit, verse 16 tot 20. So as jy 'n Bybel by jy het, is jy meer as welkom om saam met my te volg. Die 11 disippels het na Galilea toe gegaan, na die berg waarheen Jesus hulle beveel het om te gaan. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. Jesus kom toe nader en sê vir hulle: aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Matteus 28 verse 16 tot 20 vorm nie net die klimaks van Matteus 28 nie, maar vorm die klimaks van die hele Matteus boek. In hierdie paar verse wil Matteus bevestig dat Jesus alles gedoen het wat die skrifte van hom voorspel het. Hy het gekom as die seun van die mens. Hy het gesterf aan die kruis. Hy het uit die graf uit opgestaan. En nou is daar aan hom alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Dit wat die Satan hom vroeër mee versoek het, die mag en die krag, is nou vrylik vir hom gegee deur sy hemelse Vader. En nou die tyd van sy hemelvaart aangebreek, maar voordat Jesus weer opvaar na die hemele toe, wil hy sy disippels met een laaste versekering laat. Hy sê vir hulle: onthou, ek is by julle al die dae tot die einde van die wêreld, tot die volëinding van die wêreld. Die Matteus verhaal begin en eindig met die gedagte dat God by ons is. Matteus 1:23 sê die maagd sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring. Hulle sal hom Immanuel noem. Dit beteken God by ons. U sien, die tema God by ons is 'n tema wat reg deur die Bybel loop. God het vir Moses beloof om by hom te wees toe hy die opdrag gekry het om die volk Israel uit Egipte uit te lei. Net so het God dieselfde vir sy opvolger Josua gegee. God het vir Josua gesê in Josua 1:5, solank jy lewe sal niemand bestand wees teen jou nie. Soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie, ek sal jou nie verlaat nie. Dieselfde is waar vir Gideon. Terwyl Gideon aan die wegkruip was, omdat hy bang was, kom verskyn die engel van die Here aan hom en sê vir Gideon: die Here is by jou, dapper man. Ek kan vir nog vele voorbeelde, nog ander voorbeelde uit die Ou Testament gee soos die, maar die belangrike is om te verstaan is dat God dikwels hierdie versekering van sy teenwoordigheid gee in die konteks van dit wat hy van sy diensknegte vra, in die konteks van die opdrag wat hy dikwels aan hulle gee. Want wat God dikwels van hulle gevra het, steeds vra, het dikwels onmoontlik gelyk om menslik aan te pak. Vat maar vir Moses. Moses sou onmoontlik nie vir die volk uit Egipte uitgelei het, as hy dit in sy eie krag sou aangepak het nie. Selfde is waar vir Josua. Josua sou onmoontlik nie die volk in die beloofde land kon ingelei het, sonder dat God nie by hom was nie.
en nie kon indink die skoene wat Josua moes volmaak het. Moses, die man van God, het tot op daardie punt was hy die leier van die volk gewees en nou moet Josua oorvat. Dit was so 'n enorme groot taak gewees het. En daarom het Josua die versekering nodig gehad dat God by hom is. Net so met Gideon. Gideon het allerhande verskonings gehad oor hoekom God hom nie kon gebruik nie. Hy was bang gewees. En daarom het hy ook die versekering nodig gehad dat God by hom sal wees. En net so gee Jesus vir sy disippels hierso in Matteus 28 presies dieselfde versekering as wat hy vir sy diensknegte van ouds gegee het. Gee hy vir hulle die versekering dat hy by hulle sal wees. Maar gee vir hulle ook die opdrag. Gaan maak disippels van alle nasies. Onthou, Jesus gee nie hierdie opdrag vir 'n klomp geleerdes wat spesialiste is in disipelmaking nie. Hierdie mense aan wie hy hierdie enorme groot taak toe vertrou om aan te gaan met sy werk hier op aarde, is gewone mense. Is onvolmaakte mense. Is mense wat 'n verlede het en selfs mense wat nog sukkel om te glo, selfs na sy opstanding. As mens die verhaal lees, dan sien mense in vers 16 dat daar nog mense was wat gesukkel het om in Jesus te glo, selfs na sy opstanding. Vers 16 sê, toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. Bedoel, 'n mens sou dink, regtig? Hoe kan 'n mens nog twyfel nadat Jesus uit die graf uit opgestaan het? Hoe gaan hulle disippels vir Jesus kan maak? Sien, baie mense bevind hulle self met presies dieselfde vraag. Hoe kan die Here ooit my gebruik om iets vir hom te doen? Hoe kan die Here my gebruik om 'n disipel te maak of om my geloof met iemand te deel? Om 'n Bybelstudiegroep te lei? Hierdie goed is vir superchristene. Nie vir my wat nog sukkel om die Here te vertrou nie. Nie vir my wat nog worstel met goed in my lewe nie. Nie vir my wat so bitter min Bybelkennis het nie. Weet jy, die fout met al hierdie gedagtes is dat dit alles oor onsself gaan. Gaan oor my worstelinge. Gaan oor my gebrek aan kennis. Dit gaan oor my tekortkominge. Ons dink is so nederig om so te praat en om verskonings te maak oor hoekom die Here ons nie kan gebruik nie. Maar kom ek sê vir u, daar lê 'n groot stuk trots daarin. Groot stuk pride daarin. Want wanneer ons so praat, dan sê ons eintlik meer van die Here as wat ons van onsself sê. Ons sê die Here is nie almagtig genoeg om my te gebruik nie. Onthou wat het Jesus vir sy disippels gesê? Hy het vir hulle gesê, kom hier, kom saam met my, en ek sal vir julle vissers van mense maak. Hy het vir sy disippels gesê, ek gaan 'n pad saam met jou stap. Ek gaan julle leer. Ek gaan julle transformeer, sodat julle vissers van mense kan wees. En net so is God besig met hierdie proses in elkeen van ons se lewens. Nie een van ons is bekwaam om deur God gebruik te word nie. Maar God is besig om ons te vorm. God is besig om ons te verander, sodat hy ons kan gebruik. By die werkplek, by die universiteit, in jou huis, waar ook al jy gaan. Daar wil God jou gebruik. En hy is besig om jou te vorm en te maak aan 'n visser van mense in. Net soos hy saam met Moses en Josua en Gideon disippels was, so beloof hy ook om saam met jou te wees deur die Heilige Gees. Jesus sê in Johannes 14:26 vir sy disippels,
Wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer. En julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Jy sien, jy hoef nie volmaak te wees om deur die Here gebruik te word nie. Jy hoef nie al die kennis te hê om deur die Here gebruik te word nie. Al wat jy moet hê is 'n oop hart vir God se Heilige Gees om in jou te werk en 'n gewilligheid om die Here te gehoorsaam. Al lyk dit wat hy van jou vra vir jou soms te groot. Met Hemelvaart het Jesus die baton aan die disippels oorgegee om aan te gaan met sy werk. Net soos wat Moses van ouds die baton aan Josua oorgegee het. Net soos wat Paulus die baton aan Timoteus oorgegee het. So luister u vandag, omdat iemand gehoorsaam was en die baton geneem het en dit aangepas het. U is 'n Christen, u is 'n gelowige, omdat iemand gehoorsaam was aan die Here, die baton te vat en dit aan te gee. En kom ek verseker u, daardie persoon was ook nie volmaak gewees nie. Ek wil hê jy moet in die geestesoog sien, dat jy 'n baton in die hand het, en dat jy die verantwoordelikheid het, om dit aan te pas, na iemand anders te doen. Nie in jou eie krag nie, deur die krag wat die Here vir jou gee, en omdat Jesus saam met jou is. Hy wil jou gebruik, wees jy net gewillig, om gehoorsaam aan hom te wees. Amen. Kom ons sluit die woord. Hemelse Vader en God, ek kan bid U, ek kom eer U, ek kom sê vir U dankie, ek sê vir U dankie vir die Seun Jesus, wat aarde toe gekom het, onder ons kom woon het, aan die kruis gesterf het vir ons sondes, die graf oorwin het, om vir ons nuwe lewe te gee, en opgevaar het na die hemele toe, en so ook die Gees vir ons gestuur het, om in ons te woon en by ons te wees. En Here Jesus, ek glo dat wat U in die woord vir ons sê is dat U ons stuur, soos die Vader vir U gestuur het, om aan te gaan met die werk hier op aarde, om disippels te maak, om in die diens te staan, om die hande en voete te wees hier op die aarde. En ek kom bid, Here, help ons om gehoorsaam aan U te wees. Here, ja, dit wat U soms van ons vra lyk te groot vir ons. Die uitdagings van die lewe oorweldig ons soms. Ons probleme, ons krisisse oorweldig ons soms. Maar dankie dat U ons die versekering en die belofte gegee het, dat U ons nooit sal laat gaan nie, dat U ons nooit sal verlaat nie. Maak nie saak wat gebeur. Dankie, Here. Here, ek wil kom bid, help ons om net aan U gehoorsaam te wees en gehoorsaam te bly, en te onthou, dat U ons nie na iets toe roep, of vir ons 'n taak gee, dat ons dit op ons eie moet aanpak nie, maar dat U vir ons dieselfde versekering gee, as wat U vir U disippels gegee het, dat U by ons sal wees. Ek eer U in Jesus naam. Amen.